was crowned with thorns is crowned with glory now. The Savior knelt to wash our feet. Now at his feet we bow. The one who wore our sin and shame, now robed in majesty, the radiance of perfect love. Goeiemôre Blanco gemeente. Wat 'n ongelooflike voorreg het ons nie om vandag die opstanding van Jesus te kan vier nie. Dis wonderlik want ons weet, ons verlosser, die Messias, Jesus Christus, hy leef. Die belangrikste oomblik in ons lewens is wanneer ons hierdie goed begin weet, wanneer ons dit glo en wanneer ons dit uitleef, dat Jesus is die opgestane Here, hy is nie meer dood nie, hy is nie in die graf nie. Ons gaan vandag na 3 verskillende tekste kyk en ek wil jou uitnooi, jy kan sodoende jou Bybel oopmaak. Ons gaan begin by Rigters 6 tot 8, waarna ons uit hierdie 3 verhale iets gaan sien van hoe God vir ons vertel van verlossing deur verskillende verhale en dan hoofsaaklik uit Jesus se verhaal, die opstanding. Hoe dit werk, hoe dit ons lewens impakteer en hoe ons dan ook vry van sonde gaan leef in die wêreld rondom ons. Voordat ons aangaan en die Bybel gaan vat, kom ons lees, kom ons bid saam en ons vertrou en vra die Vader dat hy vir ons sal lei in vandag se saamwees. Vader, ons prys hier en ons sê vir U dankie eerstens net vir die opstanding van Jesus, dat hy nie dood is nie, dat hy dit oorwin het en dat ons dit vandag kan vier as gelowiges. Vader, dankie dat ons dit kan glo en kan weet en dat ons dit kan gaan uitleef elke dag. Ons weet U gee vir ons altyd die handleiding, dit is in ons hande. Ons weet ons kan binne in die voetspore volg. En daarom wil ons vra, Vader, dat ons vandag kan hoor wat in die hart aan die gang is. Dat ons die stories kan diep vasmaak in ons gedagtes en dat dit ons lewens totaal en al sal beïnvloed en impakteer. Wanneer ons dink, droom, gesels en ook gaan uitleef, hierdie opstanding wat ons vandag gaan vier. Amen. Dis 'n besonderse oomblik vir ons in siklus 2 en week 3 waarin ons tans is. Ons is besig met Rigters, maar vandag staan ons stil en ons celebrate, ons vier fees oor die opstanding van Jesus. Want dit is vir ons een van ons grootste oomblikke in ons geloofslewe, dat ons hierdie fees kan vier. So vandag, soos wat ek nou genoem het, gaan ons hoofsaaklik na hierdie 3 verskillende stories gaan kyk, om te verstaan wat beteken verlossing, maar ook wat beteken die opstanding wat dan nou gekoppel is aan verlossing. Want dit is great om te sê, dit is goed om te sê, Jesus het opgestaan. En dit is 'n wonderlike ding om dit te vier, maar wat beteken dit regtig? Wat is die relevantie daarvan? En hoe beïnvloed dit my lewe? So die eerste van die 3 verskillende stories wat ons vandag gaan kyk, is uit Rigters uit. Ons vang daarso in hoofstuk 6 tot 8 die verhaal van Gideon, die rigter Gideon op. Dis 40 jaar later, kort net verlede week gesels oor Deborah en die hele verhaal wat daar afgespeel het, en nadat sy hulle gehelp het om weer vry te kom, was hulle vir 40 jaar in vrede, rustigheid, hulle het goed naby aan God ook gelewe. En dan sien ons die ongeluk van wat in daai tyd gebeur het, dat die Israeliete weer kies om weg van God af te gaan. En binne in dit wat gebeur, soos ons al gepraat het, die afgelope tyd uit Rigters uit, val die ander nasies hulle aan, hulle druk hulle weg uit die land uit, hulle versprei hulle reg oor die land, hulle maak hulle dood, en is eintlik maar net 'n baie simpel en sleg situasie vir die Israeliete. En dan sien ons genadiglik, gelukkig vir ons, dat hulle roep terug na God toe, hulle besef hulle is ver van God af deur die keuses wat hulle gemaak het, en dan vra hulle vir God, asseblief, help ons uit hierdie gemors situasie waarin ons is. En oudergewoonte, net soos wat God is, konstant soos altyd, deel hy weer die ooreenkoms wat hy met hulle gemaak het. Hy herinner hulle daaraan dat hy sy verbond hou. Hy voorsien, hy gee genoeg, hy doen genoeg, hy is teenwoordig in hulle lewens. Maar hulle is die wat weggedraai het van hom af, wat afgode gekies het in plaas van God. En dan is God weer absoluut genadig en hy stuur vir Gideon, 'n onbekende, 'n ongewilde en eintlik 'n onbelangrike persoon, dis hoe hy homself beskryf, om sy plan te gaan uitvoer. En ons sien dan dat God praat op verskillende maniere met hom. Een van die baie bekende wonderwerke
is toe Gideon met God praat en hy sê vir hom, ek wil net seker maak dat ek moet nou deel wees van hierdie plan. So doen asseblief net hierdie een wonderwerk. En sit hierdie lappie wat ek uitsit, 'n wol maatjie, laat die wol die eerste aand nat wees en die vog en die grond rondom dit, laat dit droog wees. En soos wat hy dit voor gevra het, so doen God dit toe om te bevestig, ja, jy is deel van my plan. En Gideon vra net asseblief, Here, net moenie kwaad raak of ongeduldig raak nie, nog net een keer, laat die grond nat wees en die lappie droog. En die volgende aand doen God dit ook. En dit bevestig eintlik net hoe amazing is God wat teenwoordig is. Dit bevestig vir ons dat hy luister en hy praat met mense, hy is deel van ons lewens. En ons sien ook eintlik hoe hy in beheer is van alles rondom ons. Hy kan enigiets gebruik om ons te laat verstaan wat sy plan is en dat ons kan deel wees van daai plan. En dan gaan Gideon nou en hy kry al die troepe reg. Hy kry al die duisende manne en hy is nou op pad om hierdie nasies wat die Israeliete ingeval het te gaan oorwin in oorlog. Maar dan sê God, nee, maar wag net gou, voordat jy nou met hierdie groot groep massa mans ingaan, stop net, gebruik net 300 ouens. Sif dit deur dat jy by 300 ouens uitkom, want as hierdie duisende mense in hierdie weermag van jou nou gaan sien, hulle het die ander nasies oorwin, dan gaan hulle weer dink, dit gaan oor hulle eie krag en hulle eie mag, en hulle gaan nie vir God verheerlik nie. En Gideon doen dit toe so, hy filter dit deur, en dan bly dit op die eind van die dag die 300 ouens oor, wat God gebruik om die ander nasies uit te roei en weg te vat, laat die Israeliete vry kan wees van die goed wat rondom hulle was, die keuses wat hulle gemaak het, dat hulle nie meer daaraan gebind is nie. Nou die tweede storie wat ons vandag optel, is die verhaal uit Egipte uit. Die Israeliete is nou al jarelang daar, nadat ons uit Genesis, hulle aan die einde van Genesis daar ingetrek het, en alles is eintlik alright, en dan kom daar 'n nuwe koning aan bewind in Egipte. En hy is nie so gemaklik met die Israeliete nie, want wat hy doen is, hy is bang hulle gaan die Egipte, die land en die nasie oorneem, omdat hulle so baie raak in die land. En hy besluit toe, hy gaan nou hulle vang en gebruik as slawe om slawewerk te doen. So die Israeliete is dan vasgevang in verskriklike, moeilike en baie slegte omstandighede. En dit gaan so aan en hulle is verdruk deur wat Farao aan hulle laat gebeur. En dan draai hulle ook op 'n punt terug en hulle vra my, Here, dit is mos nie hoe u voorsiening lyk nie. Dit is mos nie hoe ons met mekaar in verhouding is nie. Asseblief help ons. Ons wil nie slawe wees in hierdie land nie. En dan, na daai smeek en roep na God toe, sien ons weer een van die grootste goed, hoe God 'n uitkom kans gee. Weer, net so met Gideon, doen hy wonderwerke. Hy gebruik die 10 plaae om 'n klomp verskillende goed te bevestig en te bewys. Een daarvan, hy is nog steeds in beheer. Hy is eintlik die enigste koning en God wat aanbid moet word, nie ander afgode nie. En dan ook met die laaste plaag, waar dit die eerstgeborene seun is wat sou doodgaan, bewys God net dat hy is nie 'n God wat staan vir korrupte, slegte, ongoddelike waardes nie. Hy is een wat staan vir koninkrykswaardes en sy waardes en instruksies is wat uitgeleef moet word. En dan gee God die grasietyd, die genadetyd ook vir enige persoon om vry te word van hierdie ding wat gaan gebeur met die eerstgeborenes. Hy sê vir die Israeliete, gaan kry vir jou 'n jaar oue lammetjie, gaan slag die lam en vat die bloed en smeer dit aan die deurkosyne. Smeer dit daarop, dat wanneer die aand nou aankom, dat die eerstgeborenes gaan doodgaan, dan sal dit verby daai huishouding gaan. En selfs, al het jy nie geglo nie, al het jy nie vir God geken nie, as jy daai teken op jou gehad het, daai bloed wat oor die kosyn gesmeer was, dan het jy die dood vrygespring. Dan was jy verlos van die dood af. En dit is presies wat ook gebeur het. God het die mense vrygemaak deur die bloed wat daar oorgever was. Hy het hulle vrygemaak daarna deur hulle uit te bring uit daai omstandighede, uit daai slawerny vasgebind wees. En daardeur sien ons, het God verlossing gebring. En nou die derde storie, die grootste storie wat ons vandag oor fees vier, is wat in Jesus se tyd gebeur het. Daai tyd was die Romeine aan bewind gewees. Hulle was die politiese, die militêre en die ekonomiese mag gewees. So die Israeliete of die gelowiges selfs was in totale afhanklikheid van hoe die Romeine die land en Jerusalem self regeer vir die dag. Hulle het op 'n manier moeg geraak daarvoor, want dit was tog bedruk gewees. Die hele tyd roep en vra hulle net dat hulle wil hulle eie
persoon, nie 'n Romein of 'n Griek of enigiemand anders hê nie, maar hulle wil 'n Israeliet of 'n Jood hê wat hulle gaan regeer in hulle land. Want hulle dink dan, hulle hoop en vertrou dat die Romeinse wette en die voorskrifte waarop hulle is, gaan dan wegval en dit gaan makliker goed wees wat hulle kan doen. Hulle gaan meer vry kan leef in die land wat hulle sin eintlik is, geregtelik so. En dan sien ons ook hoe hulle hoop in Jesus sit. Hulle hoop en vertrou dat Jesus sal kom en hy gaan die Romeinse regering totaal en al uitwis, want hy is ons net die koning wat gekom het. En dan sien ons op die einde van die dag eintlik net na wonderwerk en bevestiging van wie Jesus is, dat hy die seun, die Messias, die verlosser is, sien ons die mense verstaan en glo dit nog steeds nie. Hulle sien nie in dat Jesus die seun van God is, wat gekom het om nie 'n fisiese herlewing te bring in die mense se omgewing van die regering nie, maar om eerder geestelike verlossing te bring in almal se lewens wat rondom hulle is. En dan kom dit soos wat Frans ook Vrydag oor gepraat het. Hy sterf aan die kruis, sy bloed is aan die kruis. En dan met sy opstanding, ewe skielik verander alles. Ewe skielik is die dood ook nie meer die ding wat 'n mens kan terughou nie. Die enigste ding wat oorbly is volle ewige lewe, wanneer ons in Jesus glo, wanneer ons in sy opstanding glo en daar volgens lewe. Dit is wat vryheid gee, dit is wat volheid gee, dat 'n mens nie vasgebind hoef te wees aan die goed wat rondom jou aan die gang is nie. So ons sien in al drie van hierdie verhale, dat mense kies baie keer uit hulle eie oortuigings om hulle fokus van God af weg te vat. Hulle maak die keuse om uit hulle eie mag, hulle eie kragte, hulle eie morele kompas te funksioneer en te lewe. Ons sien hoe mense absoluut hulle self op die troon sit en vir God afval. En al daai goed is keuses wat weg van God af is. Genadiglik sien ons dan ook dat ons is gemaak, die mense is almal gemaak om vir God te soek. In Rigters 6 vers 6, in Exodus 2, hier teen die einde van die hoofstuk, in Markus 15 sien ons hoe mense na God toe roep, want hy is die enigste een wat verlossing bring. Nie self nie, nie geld nie, nie jou huis nie, nie jou werk nie. God is die een wat vir jou verlossing bring, vir nou hier op die aarde, maar ook vir in die ewigheid, om die ewige lewe in te gaan. So binne in daai soek en roep na God, vind daar dan verlossing plaas. Ons sien, interessant genoeg, in die verskillende verhale, 3 verskillende goed waarvan die mense verlos word. In Gideon se verhaal sien ons, hulle word verlos van hulle eie vrye keuse wat hulle gemaak het. Hulle word verlos van slegte keuses wat skeiding bring van God af. En ons sien dat daar word 'n nuwe kopskuif ingebring om te gaan, die keuse wat ek maak is 'n keuse wat my nader aan God gaan bring en nie verder van hom af gaan wegvat nie. In Egipte sien ons dat die mense word vrygemaak en verlos deur en vanuit hulle omstandighede. Die goed wat rondom hulle gebeur, dit is waar God hulle wil uithaal, dat hulle nie slawe hoef te wees nie, dat hulle nie swaar hoef vasgebind te wees nie. En in Jesus se geval, met sy opstanding, die verlossing waarmee saamkom, sien ons word daar so geestelik vryheid gegee, dat ons nie aan die dood hoef deel te neem, wat met sonde gepaard kom nie. Want dis wat ons in hierdie geskiedenisverhale alles van leer. Ons leer van God se liefde, sy omgee, sy absolute hart om enigiets te doen, te laat gebeur en sal self laat uitvoer, dat daar geen skeiding tussen hom en sy geliefde mense is nie. So met Jesus se opstanding en alles wat daarmee gebeur, wat ons vandag vier, wat beteken dit vir ons? Wat beteken hierdie opstanding? Die eerste ding is, dat dit laat ons verstaan dat ons verhouding met God is reg. Daar is nie meer goed wat tussen ons en God kom nie. Jesus het in ons plek geoffer, sodat daar nie meer iets hoef te wees wat skeiding hoef te bring tussen ons en God nie, sodat ons kan lewe, sonder dat daar enige dood hoef in die oë gestaar te word. Die opstanding bevestig dan ook vir ons hoe groot God is, en dat hy in alles, in elke greintjie ding, in alles wat gebeur, absoluut in beheer is. Hy is die koning oor alles in die lewe, en selfs ook oor die dood. So as dit so is, as dit 'n realiteit is, wat ons weet dit is, hoekom sal ons ooit ons vertroue, ons hoop, in enige iets, of in enige iemand anders te sit, en nie in God nie? Die volgende ding wat ons leer, is dat die opstanding bevestig alles wat in die skrif staan. Dit bevestig dat Jesus, die Messias,
Jesus Christus die Seun van God is, die een wat gekom het aarde toe, wat moes sterf aan die kruis, maar wat ook moes opgestaan het om die dood te oorwin. Ons sien dat wat in die profete staan, wat in die evangelies vertel word, ons sien wat Paulus ook later aan alles vertel en bevestig, dit is waar. Jesus is die Messias wat gekom het, wat opgestaan het uit die dood. Daarom is God se woord absoluut betroubaar. Dit is ewig, dit hou aan staan, ons kan op hom staat maak, ons weet, ons hoef nie bang te wees, ons kan hom vertrou. En laastens is die opstanding iets wat vir ons hoop gee. Dit gee vir ons hoop dat hierdie disippelskap lewe, 'n lewe waar ons in Jesus se voetspore en in God se instruksies wil volg, dat dit nie verniet is nie. Dat om God te volg en om alles te los, dat niks anders meer belangrik as dit is nie, loop nie op niks uit nie, maar wel op 'n ewige lewe, wat beteken ons is in God se teenwoordigheid in sy huis saam met hom. So die opstanding wat Jesus gedoen het, wat hy uitgeleef het, is die waarborg dat ons aan daardie ewige lewe gaan deel hê. So hoe leef ons nou na die opstanding? Hoe leef ons nou dat ons verlos is van al hierdie goede? En ek dink dit is sulke goeie vraag om te vra, want dit is nice om te sê, om vandag te kan getuig en sê, ja, Jesus is opgestaan, hy is nie meer dood nie. Dit is wonderlik om dit te kan sê met ons monde. Maar as dit nie iets is wat ons elke dag, ons lewens heeltemal beïnvloed en impakteer nie, dan beteken dit om daai woorde te sê eintlik niks nie. Dit laat dink my aan Jakobus wat sê, die woorde wat ons gebruik en die dade wat ons het, moet ooreenstem. So as ons met ons mond sê, vandag, Jesus het opgestaan, ons weet hy is lewendig. As ons dit elke dag sê, moet ons dade dit ook wys. 'n teks om ons te help om te sien hoe dit werk en uitspeel, is Romeine 6. En ek gaan dit nie nou lees nie, maar ek gaan so 'n bietjie net opsommend daaroor praat. Julle is welkom om Romeine 6 vers 1 tot 11 te gaan lees by die huis. Hierdie opsomming vertel vir ons hoe 'n lewe van verlossing lyk. Eerstens is dit 'n lewe waar sonde vergewe is. 'n lewe wat dood is vir sonde, maar wat lewendig is vir lewe, vir 'n God lewe. So dit beteken nie noodwendig dat die sonde weg is of die swaar of die sleg in die lewe verdwyn het nie, maar dit beteken dat elkeen van ons wat in Jesus se opstanding glo, wat ons lewens daarbey aanpas, is ook dood vir die sonde. Dit is verby, dit is nie meer deel van ons nie. Daarom kan ons vry leef sonder 'n sondige natuur. Dit beteken dat ons voluit besig is om God se gawes uit te leef. Want binne in die vertroue en die glo en die leef uit die opstanding, is God se gees dan ons nou in ons harte en in ons lewens. Hy gee vir ons die gawes om absoluut God se koninkryk te verheerlik. Na die opstanding vandag leef ons, dat ons uit liefde vir God, omdat hy ons ook lief het, absoluut sy instruksies wil uitleef. Ons wil doen wat sy woord vir ons sê. Ons het die aanhoudende deursettingsvermoë, die aanhoudende dryfkrag om op te staan teen sonde, die ingesteldheid om aanhoudend gehoorsaam te wees, soos wat hy wil hê ons moet wees. So binne in Jesus se opstanding vandag wat ons herdenk, wat is die goed wat God vandag vir jou ook sê, het gesterf aan die kruis toe Jesus dood gegaan het? Wat is die goed wat ons agterlaat en van vry is? Wat is die omgewing waar God jou dalk wil vanaf vrymaak, dat jy nie meer vasgebind is of 'n slaaf is aan 'n sondige lewe, soos wat die Israeliete in Egipte was nie? Watter keuses wil God jou van vrymaak, wat jou fokus van hom af kan wegvat, wat eintlik kan maak dat jy van hom vergeet? En wat is die keuses wat God wil hê jy moet aanhou doen, moet aanhou kies, wat jou nader en meer intiem in sy teenwoordigheid kan hê? Waarvoor behoort ons ook dan op die einde van die dag vergifnis te vra om agter te laat en om vry te wees van wat in ons lewe gebeur het? Dit is die goed wat my gaan help om te dink hoe ek vry van sonde begin leef. Tweedens, 'n hoopvolle lewe is 'n lewe van verlossing. Of daar nou baie van ons is wat vandag in swaar tye is, en ek dink regtig dat dit is vir ons 'n realiteit. Baie van ons kry swaar, dit gaan moeilik, ongeag op watse vlak of op watse sweer in jou lewe. Vir sommige van ons gaan dit sleg. Maar selfs wanneer dit met jou goed gaan, binne in alle daaglikse omstandighede, leef ons nooit sonder hoop nie. Met ander woorde, uitdagings, moeilike tye, vreugdevolle tye, alles kan gebeur, maar ons weet hierdie goed op aarde is tydelik. En ons weet ons fokus is eintlik op God se koninkryk, wat in ewigheid alreeds besig is en nog altyd sal bly staan. En daarom weet ons dat God is en hy bly in beheer,
So enige omstandigheid rondom ons, enige uitdaging oor ons pad, enige opwindende ding wat met ons gebeur nie met ons en ons is hopeloos daaroor nie. Ons weet, God is die een wat besig is, wat absoluut nou gaan uitkoms gee in alle omstandighede. En laastens, leef ons hierdie opstanding realiteit ook uit teenoor ander mense, teenoor mekaar. Want hierdie storie wat ons nou vandag oor gesels, die opstanding storie, is die enigste storie wat ons eintlik moet oorvertel en moet deel met almal rondom ons. Want dit is 'n storie wat vir my en vir jou, vir elke persoon op aarde geskryf is en gebeur het. Dit is die storie wat redding en verlossing bring van alle omstandighede. So die vraag in my gedagtes dan ook om my te help binne in dit. Vir wie en wanneer laas het ek iemand vertel van Jesus wat opgestaan het uit die dood uit? Vir wie het ek al ooit verduidelik wat hierdie opstanding beteken in hulle lewens en hoe dit jou lewe eintlik totaal en al impakteer en verander en vernuwe? Dit is die fokus wat ons veronderstel is om te hê. So daarom wanneer jy vandag later gaan saam kuier met familie, ek dink baie mense is nou by mekaar, geniet mekaar se tyd, maar ook vertel vir mekaar, Jesus het opgestaan. Rondom die etenstafel, deel met mekaar en sê, wat beteken nou opstanding in jou lewe? Wat is die goed wat God wil hê ek moet verander, omdat ek klaar deel van daai opstanding is, omdat Jesus dit vir my gedoen het. Want Jesus het opgestaan. Vir jou, vir my, vir almal in die hele wêreld. Hoe verander dit ons lewens? Nou hierdie 3 verhale vertel vir ons eintlik die belangrikheid van verlossing. Jesus met die bloed aan die kruis en die opstanding daarna wat gekom het, dit gee vir ons verlossing. Die Israeliete in Egipte met die bloed aan die deurkusyne en die vrykom uit die land uit en om in die beloofde land, in die belofte wat God vir hulle gegee het, in te gaan. Gideon wat God se instruksies geleef het en die verlossing wat God daarmee gebring het en in bewerkstellig het uit die omstandighede wat die mense beleef het. Alles gaan daaroor dat ons as mense hier op aarde verlos moet wees en wil wees van enigiets wat ons kan terughou of wegvat van God se teenwoordigheid. Maar uit elkeen van hierdie 3 verhale wat ons vandag oor praat, en daarmee wil ek klaarmaak, is daar ook 'n groot waarskuwing. Want nadat Gideon die mense gehelp het, nadat Moses die Israeliete uit Egipte gehelp het, nadat Jesus aan die kruis gesterf het en nadat hy opgestaan het, wat was die mense se eerste ding wat hulle binne die volgende paar jaar weer net gedoen het? Hulle het weer gekies om weg van God af te draai. En wanneer ons daarvan weet, ons weet dit nou vandag, dan besef ons moet waaksaam wees. Want wanneer ons net weer 'n keer kies om weg van God af te draai, dan verloor hierdie opstanding, dan verloor hierdie dood wat Jesus aan die kruis gesterf het, totaal en al sy krag, dit is nie meer daar nie. So daarom is die God fokus wat hy vandag vir ons gee, waarmee ons hierdie week ingaan. Vier Jesus se opstanding, maar nie net met jou mond nie, vier dit ook met jou lewe, leef daai verlossing uit, bly naby en bly gebind aan God, want dit is hoe hy dit wou gehad het, van dag 1 af met die skepping, regdeur met Jesus se kruisiging, tot nou vandag 2021, hier in George waar ons is. Leef die verlossing uit, wat God vir ons elkeen gegee het, deur Jesus se opstanding. Amen. Vader, ons prys U en ons sê vir U dankie vir die vrymaak wat U gegee het, dat ons absoluut nie meer vasgevang is in ons eie keuse nie. Ons prys U vir die vrymaak uit omstandighede waarin ons nie eintlik beheer het nie, wat nie regtig ons keuse is nie, dat U ons ook vrygemaak het daarvan. En Vader, ons wil vir U opreg dankie sê, dat ons weet ons is vrygemaak deur Jesus se opstanding van die dood wat saam met sonde kom. En daarom, Vader, wil ons bely en pleit, vergewe asseblief ons sondes wat ons gedoen het. En help ons om elke oomblik, elke dag nie opgestaan in U beeld te leef. Net so wat Jesus ook vir ons gedoen het en gegee het deur die opstanding. Ons prys U daarvoor, Vader, en ons vra, laat die Gees ons help en lei elke oomblik van elke dag. Dankie dat U vir ons goed is, dat U vir ons hierdie gebeurtenis, die absoluut grootste geskiedkundige gebeurtenis, laat plaasvind het, dat ons vir altyd en ewig intiem en naby in U teenwoordigheid kan en wil lewe. Amen.